Goed, nou wanneer is ek in die gees en wanneer is ek in die vlees? Romeine 8 vers 9 sê, julle is egter nie in die vlees nie, maar in die gees as, namelijk die gees van God in julle woon. Dit is die eigenskap. Om die eigenskap is, is die gees van God in jou, dan is jy in die vlees. Is die gees van God nie in jou nie, dan is jy in die vlees. Dit is baie makkelijk om te sê, ja, maar ek het die gees van God in my. Maar weer eens, daar is ook sekere kriteria om dit te meet, om te sê, het ek die gees van God? Ons kan nou weer uitkom. Julle is echter nie in die gees nie, maar in die gees was namelijk die gees van God in julle woon. Maar as iemand die gees van Christus nie het nie, die behoort nie aan hom nie. So as jy die gees van God nie in jou het nie, dan behoort jy nie aan hom nie. Al sê jy dit, al praat jy dit, al spreek jy dit uit, al wil jy dit, al het jy dag na datum in die Bybel geskryf, as jy die gees van God nie in jou het nie, dan behoort jy nie aan hom nie. Nou dan ons kyk na die gebod van die nuwe verbond. Ons roem daar op, ons is in die nuwe verbond, en nie in jou verbond nie. Maar nou moet ons onself weer en sê, is ek ek? Of is ek bezig om myself in te doen? Is ek bezig om myself story te vertel, en te sê, maar ek is? En tussen dit is ek nie. So in elke van die verse moet ons onself weer. Johannes 4 vers 23, maar daar kom ek hier, en dit is nou, want die ware onbid is, die Vader in gees en in waarheid sal aanbid, want die Vader soek ook mense wat hom so aanbid. God is gees, en die wat hom aanbid, moet hom in gees en in waarheid aanbid. God is gees. As ons beskuldig word, ons vir gees te goed, my God is gees. Ek moet gees wees. Ek moet gees te luk wees, ek moet gees wees. My gees moet gestel wees. En dan aanbid ek, want hy is gees. Nou gees is nie denkbeeldig, of as een voorbeeld, gees is een werkelijkheid, en die sienlijke is die onwerkelijkheid, die sienlijke van verdwijn. Ons God is gees, en hy is in die dimensie, waar alles gees is. Ons kan dit nie sien nie. Ons vleeslike oog kan nie die geesdimensie sien nie, maar dit is een werkelijkheid. Maar ons gees, wat binnen ons is, wie ons is, kan geestelik leef. Ons kan groei en gees wees.